Tygerberg Gesinskerk. Jou geestelike tuiste. Jou geestelike tuiste. Wat beteken dit as ek sê jou geestelike tuiste? Het jy 'n geestelike tuiste? Tygerberg Gesinskerk is ons geestelike tuiste. Om ons vriendelik, om ons warm, die Here se teenwoordigheid, en dis hoekom ons sê jou geestelike tuiste. In die toekoms of soms het ons altyd gesê, kom, vind jou geestelike tuiste. Ek wat klaar hier is, dis my geestelike tuiste en dit kan jou geestelike tuiste ook wees. Kom kuier saam sonoggende om 8:30 en 9:15 by Tygerberg Gesinskerk binne in Laerskool Jean Lou se skoolsaal. Maar kom bietjie vroeg want ons drink graag saam koffie. Die koffie is geniet. Ek lekker baie drink.